Dis anders. Maar dis 'n lekker uitdaging. Ek het nog min goed gedoen waar ek met 'n kykker gesels of met 'n kamera gesels. Dis baie lekker. Ek meen ons werk met 'n baie lekker span en om so met mense te werk is baie lekker. Dis baie gemaklik. En dis lekker om ook met 'n onderwerp te werk waar jy mal is oor kamp en kos maak en daai tipe staf. So dis baie pret. Dit voel nie baie soos werk nie. Ek's mal oor kamp. Okay. Ja, ek het al op my eie in die Wildtuin gaan sit net soos vir 'n week om te skryf van iets. Dis vir my een van die lekkerste goed om net soos die tempo te skryf.